my goed my seuns mag dit ons begeerte wees dat ons so afhanklik is van sy teenwoordigheid afhanklik is van sy teenwoordigheid hallo dat ons onsself sal gee selfsal gee in gebed as uh, daardie vrou gesê het vir Jesus in Johannes 4 gee vir ons van hierdie lewende water dan gee God vir haar wat toe sy vra vir die lewende water toe gee die Here vir hierdie vrou wat nie noodwendig gekwalifiseer was nie noodwendig die heiligste uh, dame was om hierdie ontsaglike openbaring te kry maar toe gee God vir haar wat een van die grootste openbarings rondom aanbidding rondom aanbidding wanneer die Vader soek die wat hom sal aanbid in gees en in waarheid amen mag ek en jy die lewende water soek en ons sal 'n openbaring kry van sy teenwoordigheid. Ons sal leer hoe om in sy teenwoordigheid te kan staan. Sodat die lewende water wat ons ontvang het in ons sal word. Onthou daai skrif sê, dis nie net jy het die fontein van die ewige lewe nie. Ons het die ewige lewe, maar daai fontein vandag en môre ontwikkel in ons. Die water, lewende water word 'n fontein as ek gebed verstaan, as ek verstaan hoe om myself te gee in gebed. Dan van uit my gees het ek leer ek dat hier so 'n bron wat uitkom. Hier's 'n bron van varsheid van lewende water wat uit my gees uitkom. Laat dit so wees in Jesus naam, in Jesus naam. Ons gaan vandag 'n paar ouens sê wat bietjie getuig en die Here eer gee en ons mekaar bemoedig rondom God se voorsiening. Dink eh die tema het ons daag seë meer as genoeg hy is soveel meer. Dis waar Psalm 23 sê die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hoekom? Omdat hy my herder is. Klaar. Nie omdat hy dit gedoen het en dit gedoen het en homself so bewys het aan my, so bewys het aan my. Baieker sê ouens die Here was so getrou want hy het vir my dit voorsien, hy het vir my dit voorsien, hy het vir my dit voorsien. Ek sê dis nie dis dalk opregte getuienis, maar dis nie akkuraat nie. Die Here is getrou klaar of ek dit verstaan of of ek dit nie verstaan nie of ek gesaai het en of ek my tiendes betaal het en ek gesaai het en ek het dit gedoen en ek het dit gedoen en ek het gebed gestaan ek het geloof gestaan ek het die woord gespreek en ek sien nog geen deurbrak nie die Here is getrou hy hoef my nie hom aan my getrou te bewys nie ek kies om hom te eer en te respekteer as die getroue God klaar amen want dis is 'n vraag is God ontrou as ons kyk na Israel en die Palestynë en Rusland en Oekraïne en al die goed wat gebeur en die miljoene wat nie kos het in Afrika en baie van hulle is Christene, boeties en sissies in die Here. Is God ontrou teenoor hulle? Nee. Mag ons ons getuienis akuraat hê. Amen. Dat dit wat in my brand. Petrus sê vir die kerk dat daar altyd dat ek altyd bereid sal wees om verantwoordelik verantwoordelikheid te doen rondom die hoop wat in my is. Ek's altyd gereed om te kan getuig oor die hoop in Christus wat in my is. Laat dit so wees. Want dan praat ek dit wat onwankelbaar is, 'n onwankelbare hoop, 'n hoop wat nie kan skit nie, want hy homself is my hoop. Die hoop in jou finansies is die teenwoordigheid van die Herder. Wat maak dat jy niks sal ontbreek nie die teemoorigheid van Elshadai. Hy wat meer as genoeg is. Die teemoorigheid van Jehovah Jaire. Die God wat voorsien. Hallo. Die teemoorigheid van die een wat maak dat ons sê, hoe sê ons altyd daar's nie 'n mossies streskliniek nie. Hoekom? Want die mossies stres nie oor die dag van môre nie. Hallo. En dan sê hy daar, Jesus daaroms en die bergpredikas hoeveel te meer julle klein gelowiges as God dan sorg vir die mossies dan sorg as God sorg vir dit wat daar buite is hoeveel te meer vir julle hoeveel te meer vir julle maar hy sorg sodat daar genoeg is vir my om my roeping te vervul hy sorg nie sodat ek net dan lekker lewe nie want baie keer voel die lewe nie lekker nie ne? Maar ek kan vervulling hê in die lewe. Ek kan nie net vergenoeg wees nie, want in vergenoegdheid, my moet my sus in daai plek lê jou rus. In daai vergenoegdheid, as hy gesê het laat jou begeertes voor die Here en dit dit is in Filippense 4:6. Wees oor niks besorg nie. Geen mosie streskliniek nie, geen worries. Wees oor niks besorg nie, want wat en net daai vyf goed sê en nou moet ek stop en nou gaan hulle getuig. Wees hoe niks besorg nie. Hoekom? Hoekom is jy ho niks besorg nie? Want het jy jou begeertes aan God bekend gemaak met smeking, nie kerm nie. Smeking is intensiteit. Daai woord beteken met 'n intensiteit en met danksegging. <coughs> Wanneer hy dit vir ons gegeet. Ja. Maar danksegging nadat jy dit gebid het naugate in geloof dat voor God neergesit het. Daarom is jy nie besorg nie. Jy's nie besorg totdat die deur brak daar is nie. Nee, jy vat die besorgtheid voor God sodat jy met dankbaarheid en geloof na vederker kant stap in dit wat God vir jou het. Hallo. Maar jy beweeg vanuit besorgtheid in die plek van gebed, in die plek van intensiteit ring jou gebed en danksighing. En dan sal wat? Wat sal dan gebeur? Die Here sal vir jou presies gee wat jy voorgevra het. Nee, die eerste ding wat dan sal gebeur is die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. gaan jou verstand te bowe want die antwoord van gebed van jou gebed is nog nie noodwendig daar nie. Maar wat ommiddel kan daar wees as jy dit regtig onder leiding van die Gees vir God gegee het met danksegging. Die vrede van God sal daar wees. Sal daar wees met alle verstandeboebegaan. En dan, nou het jy net vrede van God en die res gaan nie gebeur nie. Maar jy het die vrede van God, maar die res gaan nie gebeur nie. Met daai vrede gaan jy hemel toe, maar niks het gebeur op aarde nie verder nie. Jy nou werk jy met die vrede en dan sê hy die volgende vers, kry jou gedagtes nou in lyn onder daai vrede. Onder daai vrede wat ek jou beskerm teen jou gedagtes, teen die gedagtes van jou hart, teen die gedagtes van jou gemoed sal ek my vrede daar oorste en dan kry jy jou gedagtes onder daai vrede in lyn. Verder broeders, bedink die volgende dinge wat goed is, wat eerbaar is, wat lieflik is, wat loflik. Dis loflik om te moan. Dis lieflik om te stres. Dis tot eer van die Here om om angstig te wees. Goeie genadig. Nee. Jy maak daai keuse vanuit jou gees in aanbidding. Jou siel wil nog stres. Jy besluit jy minag jou siel. Jy minag nie wat God in jou gesit het nie, maar jy minag eersens. Ek beteken nie jy is oneerlik nie. Ek sê nie wees eerlik met wat jy deur beleef. Maar dan besluit jy eer nie in daai eerlikheid nie. Dit wat met jou gebeur nie. Wees eerlik oor wat met jou gebeur. Wees eerlik oor daai robbies wat jy mee sukkel. Wees eerlik oor daai stres of daai angsestigheid. Maar eer dit nie. Kom ons sê. Ek sal eerlik wees. Maar ek sal dit nie eer nie. Wat jy gaan eer is die Here is meer as genoeg. Die Here is die al seun daar. Hy sê hy het niks aan my ontbreek nie. En van daardie waarheid wandel ek en leef ek en beweeg ek. Amen. Is julle is julle met my? Dit is Filippense 4 vanaf vers 6, né? Jy sô niks besorg nie in gebed alles smeking met intensiteit en danksegging voor God vrede van God oor jou sodat jy kan 'n teebrakkie. Maar as God se hand van vrede nie oor jou is nie, as jy nie besluit ek sal sy vrede toelaat. Hoe gaan jy God hoor? Hoe gaan jy God hoor? Wees stil en weet. Wees stil en weet, jy sal weet. Jy sal weet, jy sal weet wie's God, jy sal weet wie is die God en wat hierdie God sê as jy die vrede toelaat. Hy sal vir jou daai vrede gee. Maar jy besluit nie angstigheid is daar totdat die oplossing daar is nie. Angstigheid is daar totdat ek in opregtheid alles vir God in gebed met danksegging gegee het. Dan is angstigheid weg, want dan het God beloof vrede. Sodra jy met daai vrede as jy met die vrede werk jou gedagtes in lyn kry om te dink wat hy dink in jou hart en in jou kop, terwyl jy jou hart en jou gemoed bewaar wanneer jy daai ding dink en jy wanneer jy nog stupid dink. En totdat jy dink nie meer stupid nie, maar dink soos wat die Here dink. Hallo. En dan sê hy en alles wat jy in leerbaarheid gesien het dan, moet jy dissippel word, wat jy wat jy leerbaar is met die woord. Leerbaar deur die omstandighede, leerbaar deur leiers, deur mense om jou, leerbaar dan sê en die God van vrede sal met jou wees. Nie die vrede van God sal net met jou wees nie, maar jy sal die God van vrede sien. Vers 9. Vers 7, die vrede van God sal daar wees. Werk met die vrede van God en dan twee verse later en jy sal die God van vrede sien. En in die lig met al daardie wat jy in gebed voor God bring rondom jou finansies, rondom jou omstandighede, rondom dit wat jy deurgaan. Wat ongelukkig baie keer angstigheid en stres oor hierdie goedjies gaan. Dan sluit hy om verder af daai gedeelte. Soos wat hy nou praat, Paulus gaan sê hy, ek het baie gehad, ek het niks gehad, ek het dit gehad, ek het dat gehad. Maar ek het geleer, ek het geleer. O, oh, hy het hoe geleer. Wat het hy geleer? Om vir genoeg te wees vergenoeg. Wanneer jy jou tien is hier, wanneer jy saai, wanneer jy God jou uitdaag. Dit wanneer jy wat jy ontvang in jou hand. Never mind salaris. Wat jy ontvang in jou hand. Jy moet by God hoor, wat is saad? Saad vir die saier, brood vir die eter. Wat wat jy in jou hand ontvang aan die einde van die maand of wanneer ook al iemand wat iemand jou seën of wat jy erf of wat jy wat ook al. Jy vat daai goed nie. Jy eer eers die hand waaruit dit kom. En jy glo elke goeie gawe en volmaakte. Afrikaans sê gif. Ek het so klein was het ek het gewonder, wat kom van die Vader. Né? Nee, Jakobus 1. Jy eer die hand waaruit dit kom. En dan vra hy vir daardie een. Wat het U vir my gegee? Ek as saier en ek as eter. Brood vir die eters. Dis vir my om dit net te geniet. En hierdie is vir my om die voorreg te hê om te saai. Wys vir my, want die saad is vir my toekoms. Die saad is vir my toekoms. Nie 'n triek vir my toekoms nie. Nee. Dis 'n triek as ek wil manipuleer met die woord. Jy noem daai ding 'n uh, prosperity teaching. Nee, hulle wil nie manipuleer met die woord nie maar het ek in die plek kan verstaan hoe om te wees om vergenoeg te wees. Vergenoeg het ons mos gesê jy's tevrede met wat jy het. Maar hoe is jy? Hoe wil jy in geloof uitstap vir meer? Nie deur ontevrede te wees met wat jy het nie. Deur vergenoeg te wees. Here, vergenoegtheid ons lekkerste vers vir vergenoegtheid is ons Habakuk 3, né? Alsou dit nie gebeur nie, asou dat dit gebeur nie, asou dat dit gebeur nie, nog dan sal ek jubel in die Here. Net vashou en uittrou en aanhou nie. Ek sal jubel in die Here. Asof ek oor die wenstreep is en ek het eerste gekom. My vlees, my angstigheid, my stres, my al daai robbes, hulle tweede en laaste gekom. Alles agter my laatste gekom. Hallo. Daai robbes het laaste gekom. Ek is eers ek het eerste gekom. Ah, dit moet nou vandaan kom. Alreet. Is jy lê met my? Vergenoegdheid. Vergenoegdheid. Godsaligheid met vergenoegdheid is groot wins. You want to see profit. You want to see profit in your life. You cannot see it if you not learn how to be content. Dit wat profite is volgens God, God se profite As jy nie geleer het om vergenoeg te wees, dan kan jy God se profetiesie nie. So in hierdie plek waar ek staan, ek vertrou God vir meer, want God omdat God is wie hy is. Omdat God is wie hy is, hy's 'n goeie God. Hy's nie 'n slegte pa nie. As jy vir hom 'n brood vra, gaan hy vir jou klip gee nie, as jy vir jou jy vir hom 'n vis vra, gaan hy vir jou slang gee nie, as jy vir hom 'n Dit staan in die Bybel, eier vra. Jy het daai een gesien, né, Lukas Hye vergaan nie vir jou 'n skorpioen gee nie. Ek glo. Hy gaan dit nie doen nie. Hoekom? Want hy is 'n goeie God. So hoekom vertrou jy vermeer omdat God goed is? Nie omdat jy onvergenoeg is nie. En jy moet Heilige Gees vra om jou jou hart te openbaar. Vertrou ek die Here vir hierdie ding omdat ek voel dan gaan ek gelukkig wees. Dan gaan ek nie stres nie. Dan gaan ek nie meer angstig wees nie. Hier is 'n plek waar God nie is nie. Gjy vertrou God van vir dit, maar hier is jy volkome vergenoeg want hier is God meer as genoeg vir my lewe nou. Amen.